Psalm 149 vers 1 sê, Prys die Here. Sing 'n nuwe lied tot eer van die Here. Sing tot sy lof in die vergadering van sy troue dienaars. Goeiemôre en baie welkom by ons erediens vanoggend, wat gelei word deur Christo Weydeman. Mag die Here steeds in hierdie unieke manier van saamwees deur ons geloof en geprys word. En mag sy woord tot groot seën wees vir elkeen wat na hierdie diens kyk of luister. Kom ons maak ons Bybels by twee plekke oop. Die eerste ene Lukas 19. Ons gaan daar die eerste klompie verse lees, daai bekende gedeelte oor Saggeus, en dan die tweede gedeelte Matteus 25 daarvan vers 31 wat handel oor die laaste oordeel. Lukas 19, Matteus 25. Ek gaan vir ons bid dat die Here ook hierdie erediens verder sal seën, veral rondom die lees van die preek en die preek wat dan ag die lees van die skrif en die preek wat dan daarop volg. As ek amen sê, gaan ons net eers kortliks na 'n video kyk, 'n kort videoetjie wat dan as die inleiding van my preek gaan dien. Die skriflesing gaan eers bietjie later in die preek aankom, maar hou maar die twee plekke oop. So kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie oomblikke van stilte. Dankie dat in 'n besige wêreld waar alles jaag en teen tyd gebeur, ons op hierdie sonoggend in hierdie gebou net kan kom sit en kan kom rustig word. En dat ons mag afsluit van dit wat gister en eergister gebeur het en dit wat voorlê môre en oormôre. En vir hierdie oomblikke ons self net mag oorgee dat U met ons praat en dat ons deur U geleer word. En dat ons met 'n begeerte hier sal uitloop om dan ook mos te gaan doen wat U vanmôre vir ons sê. En daarom, Here, bid ek dat U vir my sal gebruik met al my foute en al my tekortkominge, dat ons weet U is genadiglik, nie afhanklik van my manier van doen nie, maar dat die Gees eenvoudig my woorde so sal verander, so sal omvorm, dat dit sal wees soos wat U dit graag wou hê. Gebruik my asseblief in gehoorsaamheid, sodat U verheerlik sal word en die koninkryk gedien kan word. Dit bid ek in Jesus se naam. Amen. She spins and she sways to whatever song plays, without a care in the world. And I'm sitting here wearing the weight of the world on my shoulders. It's been a long day and there's still work to do. She's pulling at me saying that I need you. There's a ball at the castle and I've been invited, and I need to practice my dancing. Oh please, Daddy please. So I dance with Cinderella while she's here in my arms, 'cause I know something the prince never knew. All too soon, the clock will strike midnight, and she'll be gone. Op 'n aand in 2007, net nadat Steven Curtis Chapman, wat hierdie lied sing, sy twee dogtertjies gebad het, een se naam is Maria Sue, het hy hulle in die bed gesit en hy was redelik ongemaklik met hulle, want hy het nog baie werk gehad om te doen. En hy wou hulle so vinnig as moontlik in die bed kry en in die slaap kry, maar die tweetjies het ander planne gehad, veral die Maria Sue, en sy het haar Cinderella rokkie aangetrek.
en gevra, papa moet met haar dans, want sy is uitgenooi na hierdie bal by die kasteel, soos wat jy nou gehoor het, hy ook van sing. En hy was baie ongeduldig met die tweekies en hy het eenvoudig hulle in die bed gesit en gesê, gaan hier vanavond vir julle story lees nie, want daar is gewoon nie tyd nie. En hy het hulle in die slaap gekry en uiteindelik daar uit. En toe in die gang afstap na sy werkstudio toe vertel hy, het die gees om so oortuig dat hy nou verkeerd gedoen het. Dit wat hy nou gedoen het was nie reg nie. En hy het in sy studio gekom en het hierdie lied begin skryf. En die volgende dag toe hy dit vir sy kinders sing, het hulle gesê, wow papa, dit was die beste, die mooiste liedjie wat jy nog ooit in jou lewe geskryf het. En het dit gereeld vir hulle gesing. Skaar 7 maande later, sterf klein Maria Sue. In 'n frats ongeluk toe hulle eie motor oor haar ry, toe die motor agteruit geloop het. En Curtis Chapman vertel dat dit van baie lang gevat het om weer hierdie lied te kon sing. Want die lied wat bedoel was om bietjie te praat oor liefde en koester en tyd saam, het totale ander betekenis gekry. Die laaste woorde wat hy gesing het, wat hy mee geëindig het in daai reeltjie, "Cause all too soon the clock will strike midnight and she'll be gone," het hy in sy eie lewe ervaar hoe vinnig dinge kan verander. En ek en jy weet het ons nou vanmorgen. Ons weet ons dat die tyd vinnig omgaan. Ons weet dat ons nie baie lang hier op aarde het nie. Ons weet dat ons tyd ook maar vandag hier is en morgen verby. Is dit nie juist die bekende Psalm 90 wat vir ons vertel dat ons maar soos gras is, wat in die oggend nog groen is en as dit afgesny word in die aand het dit verlep en dit verdroog en is daar geen lewe meer daarin nie. Is dit nie Psalm 103 wat het eintlik maar bly echo, wat sê die mense lewensduur is maar die soos die van gras, soos die van 'n veldblom wat oopgaan. As die woestynwind daar oor waai, is dit weg en is sy plek vir altyd leeg. Dis wat ons ook mos maar is. Ons weet ons is vandag nog hier en môre nie. Ons weet ons het eintlik net vandag, een dag op 'n slag. En daarom wil ek in die hand van twee tekste vanmorgen so 'n bietjie met jou gesels oor wat doen ek dan vandag? En hoe behoort ek vandag te lewe? Sodat as die klok 12:00 slaan, ek sou kon sê ek het 'n vrugbare, sinvolle, goeie lewe gehad. En eerst is dan nou hierdie bekende teks uit Lukas 19, waar ons lees van, dit is van my bril geword, sorry, wat ons lees van Saggeus, kom ons lees daar van vers 1 af. Jesus het in Jericho gekom en hy was op pad deur die stad. Daar was 'n man met die naam Saggeus, die hooftollenaar, 'n ryk man. Hy het probeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, want hy was te kort. Hy hardloop toe vooruit en hy klim in 'n willevye boom om Jesus te kan sien, want hy sou daar verbygaan. En toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en hy sê vir hom, "Saggeus, kom gou af, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan." Hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal wat het gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man thuis. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê, "Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en waar ek iemand van iets van iemand afgepers het, gee ek dit 4-dubbel terug." Daarop sê die Here, "Vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Die seun van die mens het immers gekom om te soek wat verlore is en om hulle te red." Ons gaan net tot daar so lees. Nou vriende, Jesus is op pad Jerusalem toe. Hy is op pad vir sy afspraak by die kruis. Hierdie is die laaste pad wat hy besig is om te stap in Jericho, is die laaste dorpie waar hy sou aandoen voordat hy uiteindelik in Jerusalem sou kom. En die riemtelegram loop dat Jesus is op pad en Jesus gaan deur ons dorpie kom. En daar is 'n opgewondenheid by die skare, almal wil vir Jesus sien. Ek dink dis soos om vanmôre te kon sê, as ons nou net so oomblikie kan teruggaan na 2019 toe die Springbokke die wêreldbeker gewen het. En ons sou hoor die Springbokke gaan hier deur Kroonstad kom met die wêreldbeker. En hulle gaan hierdie tyd, hierdie uur, gaan hulle iewers wees.
wil ek jou waarborg, die hele Kroonstad sou omtrent daar gewees het, want almal wil die Springbokke sien en almal wil die wêreldbeker gesien het. Daar die opgewondenheid van iemand kom en jy die voorreg om hom te sien, dis wat hier gebeur. Jesus is op pad Jericho toe en almal weet dit en almal wil hom sien. En so ook Zaccheus. Zaccheus wil ook die Here sien. Maar daar is so een klein probleempie, en dis 'n letterlike probleempie, nee, Zaccheus is bietjie te kort, hy is 'n kort mannetjie. Maar groter probleem as net sy lengte is, hy was 'n tollenaar. En tollenaars was nie welkom in enige Joodse geselskap nie. Wanneer 2 of 3 Jode by mekaar gekom het, en daar was 'n samekoms, dan was 'n tollenaar nie welkom nie, hy is verbied om daar by te kom. So wanneer hierdie groot skare van Jode nou by mekaar kom, om vir Jesus te sien, is daar geen moontlikheid dat Zaccheus daar mag wees nie. En vanweer sy lengte is hy nou eenvoudig net te kort om oor al hierdie ouens te kan kyk, om uiteindelik ook vir Jesus te kan raak sien. En dan maak hy hierdie slim plan om eenvoudig in 'n boom te gaan klim, om te weet, nou sal ek van bo af vir Jesus kan raak sien. Nou moet jy net weet waar staan Zaccheus, as ons hierdie verhaal lees. Zaccheus is die slegste mens wat in Jericho lewe. Waarskynlik in die hele Israel lewe. Nie net is hy 'n tollenaar nie, hy is die hooftollenaar. En tollenaars was die slegstes van die slegste mense wat daar op aarde was. Daar was nie slegter mense as tollenaars nie. En omdat hy nou nog die hooftollenaar was, was hy as ware die baas van die maffia. Hy was die hoofmaffia baas. Hy was, sy naam of sy van kon net sowel Gupta gewees het. Hy was die ou deur wie alles moes gegaan het. As jy wou besigheid gedoen het in Jericho, dan moes jy vir Zaccheus omgekoop het. Jy moes bribes betaal het, sodat jy die tender kon kry of sodat jy die besigheid kon doen. Jy het niks gedoen sonder dat Zaccheus konsessies onder die tafel deurgekry het nie. Hy was letterlik die maffia in Jericho gewees. Tollenaars het die reg by die Romeine gekoop om die invoer of die belasting in te voer van die Jode. En dit was volksverraad. 'N Jood wat vir die Romeine werk, wat vir die vyand werk om hulle geld te vat, was al klaar verfoeilik. Maar hierdie ouens was nou nog 10 keer erger. Hulle het die belasting so hoog opgeskuif sodat hulle self daaruit geld kon maak en sodoende baie ryk geword het. En daarom het die Fariseërs amptelik geglo enige iemand onder die son kan gered word behalwe 'n tollenaar. 'N Tollenaar sal die hemel nooit sien nie. Hulle het geglo 'n tollenaar kan nie die genade van die Here verdien nie. Nou dis waar Zaccheus is. En dan gaan klim in daai boom. Ek het nou jy's die ou foto gaan soek as jy in Jericho is, dan sê hulle vir jou, dis nou die boom waar hy waarskynlik ingeklim het en gesit het. Daar's geen sekerheid dat ons dit kan sê dat dit presies so is nie. Maar as jy ooit in Israel toer, dan weet jy gaan by daai plekkie stop en hulle gaan vir jou sê ou Zaccheus het iewers in daai boom gesit. 2000 jaar terug was die boom waarskynlik baie kleiner gewees, nê, as wat hy nou is. Maar in die boom sit hy. En hy wag dat Jesus verbykom, want hy weet op hierdie roete gaan Jesus verbyloop. En dan gebeur die amper onmoontlike, die heel onwaarskynlikste ding. Jesus breek onder sy boom. En die seun van die mens kyk op, en moenie die ironie mis nie, nê? Die seun van die mens kyk op na die grootste sondaar denkbaar. Terwyl die grootste sondaar denkbaar afkyk op die seun van die mens. En 'n paar dae later, 'n week later, sou dit weer gebeur het. Die aand voor Jesus se kruisiging, is Jesus weer op sy knie en kyk hy op na sy disippels as hy hulle voete was, terwyl hulle afkyk op hom en die orde eintlik net omgeruil moes wees. Jy moet nie die ironie mis van goeie wat hier gebeur nie. Maar Zaccheus sit daar bo en Jesus kyk op na hom en hoor nou Jesus se woorde: "Zaccheus, kom gou af, want vandag nog moet ek by jou kom kuier. Moet ek in jou huis tuis gaan. Zaccheus, ek het net hierdie oomblik. Ek het net vandag. My dagboek is ongelukkig vol. Ek is op pad Jerusalem toe en ek gaan nooit weer hier by Jericho verbyloop nie. Ek het 'n afspraak met die kruis, ek het 'n afspraak met die dood. Ek gaan nie weer Jericho aankom nie. Jy het hierdie oomblik, jy het hierdie een kans om hierdie uitnodiging te aanvaar. Jy het net vandag. Kom af. Want ek wil vandag by jou kuier. Ek wil vandag jou lewe nuut maak. Of in die woorde van Stephen Curtis Chapman, "Cause all too soon, the clock will strike midnight, and I'll be gone," sê die Here vir hom. Ek het net vandag Zaccheus.
Jy het net hierdie een oomblik om daarop te reageer. En genadiglik weet ek en jy, ons het dit gelees, dat sy gees positief hierop reageer, dat hy as ware af, ek dink hy het afgeval, hy het in Jesus se arms ingeval, maar so vinnig klim hy af, en hy ontvang Jesus met blydskap. En mense so graag wil gehad het, dat die skare opgewonde moes wees, en sê, wow, hier is een moontlikheid, dat hier die slegste van slegste ouwens, dat daar iets met sy lewe gaan gebeur, want Jesus gaan met hom gesels. Maar nie, ons hoor hulle moun en hulle brom en hulle kerm en hulle kla, oor dat Jesus by hierdie sondaar thuis gaan. Maar dit skrik hom nie af nie, ek dink daar word een groot feestmaal vir Jesus gehou, en uiteindelik weet ons dat hy het daar die oomblik, daar een oomblik wat hy gehad het, het hy met albei sy hande aangegryp. En vrienden, ons moet vanmorgen vir mekaar sê, kansen kom en kansen gaan. Ons kry partykeer 2 kansen, ons kry partykeer 3 kansen, ons kry partykeer baie kansen. Maar soms, net soms, kry ons soos Zaccheus net hy een enkele oomblikkie. Net hy een kans. Want die Here is op pad by ons verby, en soos wat hy vir Zaccheus sê, my dagboek is ongelukkig vol, ek kom nie weer hier om nie. Ek het net nou, ek het net vandag, om by jou thuis te gaan, om by jou te kuier, om jou lewe te verander. En Lukas vertel nie vir ons precies wat in daardie ete gebeur het, en daai kuier gebeur het nie, maar hy vertel wel vir ons dat in 'n oomblik kom Zaccheus tot inkeer. In 'n oomblik verander sy lewe, sodat hy opstaan en sê, Here, ek wil die helfte van my goed vir die armes gee. En waar ek mense ingedoen het en skade berokken het, gaan ek hulle sommer viervoudig, gaan ek hulle vergoed. En die Here vat dit alles saam deur te sê, ook vandag, hoor die klem weer op die woordjie vandag, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Die Here loop vandag nog, by wyse van spreke, in die strate van hierdie wêreld rond. En hy gaan stop nog gereeld onder die boom van mense wat in bome sit. En die uitnodiging is nog gereeld, kom af, want ek wil vandag by jou kuier. Ek wil vandag jou stikkende lewe kom regmaak. Ek wil vandag jou verkeerde lewe kom heel maak. Ek wil vandag jou uit jou moedeloosheid en jou deurmekaarheid en jou uitmekaar val lewe, wil ek jou kom help om nie te word. Maar net vandag. Want kos, too soon, the clock will strike midnight and I'll be gone. Ek onthou die verhaaltjie van Leo Tolstoy, een van die ou grootste Russiese skrywers daar in die 18de eeuw, wat die verhaaltjie geskryf het oor 'n sekere Martin the Gobbler, Martin die skoenmaker. En in Engels is die verhaal vertaal met Where Love Is, God Is. En hy vertel hierdie verhaal van Martin die ou skoenmaker, wat daar in 'n klein dorpie in Rusland gebleid, naby aan Siberië, waar het eintlik altyd winter is. Dis altyd sneeu, die son skyn omtrent nooit daar nie, dis 'n verskriklike koue plek. En Martin het oor tyd, het hy sy vrou en sy 4 kinders aan die dood afgestaan, en hy het alleen agtergebly. En met al hierdie seer het hy net al hoe meer verbitterd geraak, en uiteindelik het hy sy geloof gelos, en hy wou nie meer leef nie. En lang na, of nie lang nie, in daardie proses, of in daardie tyd, kom 'n ou priester wat kom besoek aflê in die dorp. Elke dorp het nou nie sy eie kerkie gehad, soos ons vandag het nie. En die inwoners vra toe vir die priester, wil hy nie ook by Martin gaan kuier nie? Want in ons moderne taal, Martin is nie op 'n goeie plek in sy lewe nie. Martin wil nie meer lewe nie. Martin het hom afgesny van die wêreld. Martin wil nie meer werk nie. Martin wil eintlik niks meer doen nie. Martin is kwaad vir die Here. En die priester het vir Martin gaan kuier en Martin het sy verbitterde hart met hom gedeel. En hy het vir hom gevra, hoe is dit moontlik dat die Here sy 3 kindertjies met geboorte laat sterf? En daarna word sy vrou weer swanger en 'n seentjie word gebore en daarna sterf sy vrou. En hy moet hierdie kindjie alleen grootmaak. En toe die seentjie 3 jaar oud is, sterf die seentjie ook aan koors. Hoe is dit moontlik dat die Here 4 mense, 5 mense, net so uit sy lewe uit kan haal? En die priester het geduldig geluister en het vir hom gesê, ek het nie vir jou antwoorde nie, maar die evangelie het. Gaan lees die evangelie en die Here sal vir jou die antwoorde gee. Nou in daardie dae was die Russiese Bybel ook nou nog nie volledig beskikbaar nie, ek kon net die evangelies gekoop het. So op 'n dag gaan ou Martin toe maar dorpie toe en hy gaan koop vir hom 'n evangelie en hy begin so oor naweke begin hy toe nou lees aan die evangelie en dit begin hom toe al hoe meer fascineer en interesseer en later lees hy meer as net oor naweke en uiteindelik lees hy elke dag.
en hy lees die evangelies deur. En op 'n aand sit hy en hy lees Lukas 7, waar hy die verhaal lees waar Jesus vir Simon die fariseer gaan kuier het, en waar daardie gebeure plaasvind dat die ou slegte vroutjie van die dorp gekom het en sy voete gesalf het, en die hele commotion wat daarmee saamgaan. En hy raak in die slaap, en die Here verskyn in 'n droom aan hom. En die Here sê vir hom, Martin, ek kom môre vir jou kuier. Joh, in die oggend toe hy wakker word, maak hy gou sy huisie by mekaar en aan die kant en netjies, want hy wil so graag hê alles moet reg wees as die Here kom kuier. En hy gaan sit daar op hy bankie toe alles nou klaar is en hy kyk by die venster uit en hy wag vir die Here. Nou ek ken nie die setup heeltemal presies hoe die dorpies lyk nie of die huise lyk nie, maar as jy die verhaal lees, dan is die venster omtrent voethoogte. Nie soos ons huise wat bo die huis of bo die grond gebou is nie. Hulle huise is gesink. So die venster kyk jy op die ouens se voete uit wat voor jou verbyloop. Dis omtrent die hoogte. En omdat hy 'n skoenmaker was, wat omtrent aan almal se skoene van die dorp al gewerk het, het hy ouens herken aan hulle skoene. As hy ou daar verbygeloop en geweet, dis Piet en dis Koos en dis Gert. En so het hy gewag vir hierdie onbekende skoene, want hy het nie geweet hoe lyk die Here se skoene nie. Want die Here gaan ons vir hom kom kuier. En so teen die middel van die oggend, toe kyk hy deur die, soos hy deur die venster kyk, sien hy hierdie bekende skoene van Stepanich. Stepanich is die ou wat die sneeu weg moet skraap uit die pad uit, sodat die mense op die pad kan loop. En hy besef, Stepanich moet verskriklik koud kry, want dit is 'n baie koue oggend. En hy klop aan die venster en hy kry sy aandag en hy roep hom, hy sê, kom drink net 'n bietjie tee by my, dat jy net weer kan warm word. En Stepanich het ingekom, by die vuurtjie gaan sit en hy het vir hom 'n koppie tee gegee. En toe die tee klaar is, toe sien hy maar hierdie ou het met verlang in sy oë, wens hy vir nog 'n koppie tee en hy vra of hom wil hy nog hê en hy sê asseblief en hy drink 'n tweede koppie tee. En terwyl hy die tee drink, sê hy vir hom, die Here gaan vandag vir my kom kuier. En hy deel die evangelie met Stepanich. En Stepanich is opgewonde en dankbaar as hy daar uit en hy sy werkie gaan doen. En hy weer by die venster gaan sit en hy het weer gewag vir hierdie onbekende voete wat moet kom. En op 'n stadium toe sien hy maar daar staan nou twee skoene wat hy nie ken nie. En opgewonde het hy die deur oopgemaak en toe hy uitkom, toe sien hy, dis 'n jong vroutjie, maar wat glad nie reg aangetrek is vir hierdie winter van die hierdie koue van die winter nie. En sy het 'n babietjie in haar hand. En hy stap na haar toe en hy vra vir haar, "Maar wat gaan hier aan?" En sy sê, "Nee, my man is weg om werk te gaan soek en ek het geen geld meer en ek het nie geld om ekstra klere aan te koop nie en ek het nie geld om kos te koop en ek weet nie hoe gaan ons oorleef nie. Ek het eintlik maar hier kom staan in die hoop dat iemand my sal raak sien." En hy nooi haar in en hy sê, "Kom sit by die vuur, word eers warm." En hy onthou sy oorlede vroutjie se klere het hy in 'n trommeltjie gebeer. En dis eintlik die laaste van sy vrou wat hy gehad het om haar om hom aan haar te herinner. Hy het die trommeltjie gaan oopmaak en haar andere heerlike warm jas gekry. En hy het die jas vir haar gegee en hy het 'n bietjie geldjies vir haar gegee en vir haar gesê, "Die Here gaan vandag vir my kom kuier." En ook die evangelie met haar gedeel. En opgewonde en dankbaar is hy ook daar weg. En toe gaan sit hy maar weer by die venster en hy wag dat die skoene moet kom wat hy nie ken nie. En hy net voor skemer, toe hoor hy hierdie verskriklike konsternasie buite en hy maak die deur oop en hy stap in die straatjie af en hier kry hy die ou appelverkoper, hy ou weduwee wat appeltjies verkoop om in die lewe te bly, kry hy haar daar met 'n jong man wat sy aan die hare beet het. En hierdie arme jong man skree vir alles wat werd is, maar sy los nie, sy hou daai hare vas en hy kom toe en hy vra, "Wat gaan hier aan?" En sy sê, "Nee, hy het een van my appels gesteel en ek is besig om hom polisiestasie toe te vat." En hy pleit toe by haar en sê, "Maar moet dit net doen nie." En hy kniel voor hierdie seentjie en hy verduidelik vir hom die evangelie en hy sê vir hom, "Die Here wil nie hê ons moet steel nie. Die Here wil hê ons moet op 'n eerbare manier leef." En hy gee 'n geldjie vir die ou weduwee en sê, "Ek vergoed jou vir die appel wat hy gesteel het." En die twee versoen met mekaar en hulle is met in vrede is hulle uit mekaar uit. En so is hy weer terug in sy huisie toe en dit het begin donker word en hy besef die Here gaan nie kom kuier nie. En moedeloos en hartseer het hy die aand in sy bed geklim en so half gewonder, maar hoe is dit moontlik dat die Here nie sy woord nakom nie? En hy het aan die slaap geraak. En toe hy slaap, toe gebeur weer hierdie wonderlike ding, dat in sy droom gebeur hierdie visioen, dat hy baie duidelik sien hoe Stepanich na hom toe aangestap kom. En na Stepanich kom hierdie jong vroutjie met die babietjie na hom aangestap. En na haar kom die appelverkoper en 'n jong seentjie aangestap en hulle almal kom staan voor hom en hulle glimlag tevrede en dankbaar en hulle verdwyn weer. En hy skrik wakker en hy gryp onmiddellik sy evangelie
En die plek waar die evangelie oop lê, is toe hier by hierdie gedeelte, Matteus 25, waar ek en jy nou van vers 31 af gaan saam lees. Dis die laaste dag, dis die dag van oordeel. En ons hoor in vers 31, wanneer die seun van die mens in majesteit kom, sal hy al die engele saam met hom op sy koninklike troon gaan sit. Al die volke sal voor hom by mekaar gebring word, en hy sal die mense van mekaar skei, soos 'n wagter die skape van die bokke skei. Die skape sal hy regs en die bokke links van hom laat staan, en dan sal die koning vir die aan sy regterkant, dan word die skape, sê, kom, julle wat deur my vader geseën is. Die koninkryk is van die skepping van die wêreld af vir julle voorberei, neem dit as erfenis in besit. Want ek was honger, en julle het my iets gegee om te eet. Ek was dors, en julle het my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling, en julle het my gehuisves. Ek was sonder klere, en julle het vir my klere gegee, siek, en julle het my verpleeg in die tronk, en julle het my besoek. En dan sal die wat die wil van die Here gedoen het, vir hom vra, Here, waar het ons u honger gesien en u gevoed, of dors en u iets gegee om te drink? Of wanneer het ons u 'n vreemdeling gesien en u gehuisves, of sonder klere en vir u klere gegee? Wanneer het ons u siek of in die tronk gesien en u besoek? En die koning sal hulle antwoord, dit verseker ek julle, vir sover julle dan een van die geringste van my broers gedoen het, het julle dit ook aan my gedoen. En toe Martin dit lees, besef hy, die Here het vir hom kom kuier. Die Here het opgedaag. Die Here was by hom, maar in die gestalte van Stepanits en van 'n jong vroukie en van 'n appelverkoper. Ja, die Here stop nog baie dikwels onder die boom van sy mense. Elke keer met die uitnodiging, kom af, want ek wil by jou kom kuier. Maar dikwels totaal in 'n ander gestalte as wat ek en jy ons kan indink, soos wat Martin dit moes beleef. Baie keer in die vorm van iemand anders, is dit eintlik die Here wat by my kom kuier. En vriende, ek is vanmôre so oortuig in my hart, dis hoe die Here wil hê ek en jy moet leef. Hoe ons moet leef voordat ons eie klok uiteindelik iewers 12 uur sal slaan. En ons ook nie meer hier sal wees nie. Wees goed vir mense. Help waar jy kan. Bring versoening waar dit moontlik is. Gee die klere wat jy nie meer dra vir diegene wat koud kry daar buite. Gaan maak 'n bietjie sop en 'n bietjie broodjies en gaan gee vir die ouens wat die heel dag in die wind en die weer gaan staan. Dan loop ek en jy die Jesusroete. Dan loop ons die Martinroete. Dan loop ons die Matteus 25roete. En dan sal ek en jy die dag as ons hier 12 uur geslaan het en ons klok 12 uur geslaan het en ons voor die koning staan, dan sal ons hierdie eenste woorde ook uit sy mond vir my en vir jou hoor. So seker, as jy dit aan een van die geringste van my broers gedoen het, het jy dit ook aan my gedoen. En ek onthou verder, dat dit nie 'n nuwe ding is nie. Ek onthou dat die Here al in die Ou Testament by wyse van, of by monde van Salomo, vir mense aangemoedig het, om as jy vandag kan help, dit vandag te doen, nie moet jy uitstel môre toe nie. Moenie wag nie, doen dit nou. Julle ken mos saam met my die baie bekende Spreuke 3:27 en 28 wat sê, moenie 'n weldaad weerhou van iemand as dit binne jou mag is om dit te kan doen nie. En dan veral vers 28 wat sê, moenie vir iemand sê, gaan eers terug en kom môre weer, dan help ek jou, as jy nou reeds kan help nie. Miskien moet ek en jy vanmôre dit maar net weer duidelik hoor. Ons wil dit nie altyd hoor nie, ons wil dit nie altyd glo nie. Ons weet dis die waarheid. Ons almal wat hier sit, is op pad na 12 uur in ons lewens. Daar gaan by almal van ons lewe iewers 'n klok 12 uur slaan. En dan in die woorde van Chapman, all too soon, the clock will strike midnight, and I, or she, or he, will be gone. So wat doen ons intussen? Ons doen wat Martin gedoen het. Ons wees goed vir mense. Ons help mense. Ons gee vir mense. Ons besoek mense. Ons vertroos, ons bemoedig. Ons is daar, ons laat mense tuis voel. Ons doen die Matteus 25 roete. Sodat aan die einde van my lewe die Here ook vir my kan sê, vir sover jy dit aan een van die geringstes gedoen het, het jy dit ook aan my gedoen. So kuier die Here
op 'n daaglikse basis by elkeen van ons. So nooi hy ons elkeen daagliks uit. Hy wil by my tuis gaan, maar dikwels in die gestalte van iemand anderster wat in nood is. Mag ek en jy met 'n passie hier uitloop vanmôre. En mag dit ons begeerte wees om werklik waar hierdie pad te gaan loop. O vriende, hoor dit asseblief vanmôre, die lewe is hopeloos te kort om dit op te mors met 'n klomp strooi en 'n klomp gemors. Kom ons gebruik elke geleentheid wat ons het voordat die klok 12 uur slaan om goed te doen aan mense om ons. Amen. Here, dis my gebed dat dit in elkeen van ons se lewe waar sal word. Dat ons die moderne Martin van 2022 sal wees. Wat so uitsien dat u by ons sal kom kuier. Maar dat ons uiteindelik besef, u kuier elke dag by ons in die vorm van iemand wat op een of ander manier in nood is. Dankie vir hierdie woorde wat ons so goed ken, dat as ons dit aan die geringstes om ons doen, ons dit eintlik aan u doen. En gee Here dat ons vanmôre maar net weer sal besef, all too soon, the clock will strike midnight, and I'll be gone. Daar is dalk nie 'n môre, daar is dalk nie 'n oormôre nie. Dat vandag die dag sal wees, dat ek op u uitnodiging reageer. Wil u asseblief vir ons in hierdie opsig genadig wees. Amen.
Yeah.